Hierdie video is daar vir die ouens wat die sintetiese markte trade. Laat weet daar in die comments of as jy een van hulle. Dan sal ek meer van hierdie video's maak. So hierdie enetjie het ek gevat. Ek gebruik 'n doodgewone indicator wat op MT5 is. Is gratis natuurlik. Is 'n mengsel van twee om hierdie spikes te detect. So sodra die indicator vir my wys dit is nou sulke tyd, dan gooi ek my trade in. En ja, moenie altyd uitklim na die eerste spike nie. Daar's altyd geleenthede dat hy verder gaan afgaan. Dit is nou maar alles net afhangende van hoe die mark is. En dit is natuurlik soos enige ander trading. Jy moet nog steeds die sal ek sê die trend en die resistance en al daai lekker dingetjies moet jy nog steeds dophou. Soos hier het ons 'n lekker double top. Lyk vir my is amper so. So dis hoekom ek hom vat. So jy moet hom nog steeds dophou soos enige ander mark. Jy hanteer hom soos aan enige ander mark. Maar die indicator gee net van die spikes op die 1 minuut redelik lekker. So hierdie trade het nogal mooi uitgewerk. Ons gee hom net so 'n sekonde of twee laat hy sy ding doen. Nou, sy, afvat hy. Nou kyk, ander ouens, daar's opsies om hom te trade. Ander ouens klim sommer dadelik uit na so lekker spike. Ek meen dis $66. Maar ek trade hom nie so nie. Ek gee hom sy sekondes laat hy sy ding doen. Soos jy kan sien, hier is 'n lekker double top. En ja, hy het beslis gereact van hom af. Dan wat ek doen, as ek merk my zones, ek het 'n idee van waar hy vashak en wat hy sy ding doen. En ja, dan hoe ek hom trade is ek wag vir 5 candles. Na 'n spike wag ek om 5 candles, 5 groen candles. En indien hy nie na die 5de candles, 1, jy weet 5, 1 2 3 4 5. Sodra hy na die 5de een nie gedrop het weer nie, dan haal ek hom uit. Hierso is hy baie naby my stop loss en ja, dan maak ek amper $50. Laat weet maar wat dink julle.